dag van 2014 en die graad 8 wacht daar buiten vir ons ontspanning, waar ons er 5 minuten gaan uitstap en hulle bietjie gaan inspeksie hou. Dames en heren, ek wil iets om maar dadelijk gerust stel. Meneer Foster het so prachtig gesê, toe hy nou die verwelkom het, is ons leer mekaar ken. Ons leer, jy moet mekaar leer ken, en dit is wat ons wil doen met die oriëntering. Hier is oriëntering, leerders bekend te stel aan die rijke tradities van Hoërskool Bellville. Hier is geen ontgroening. Daar sal nie in hierdie skool ontgroening wees nie, en ek wil dit duidelik stel. Maar, dan wil ek daarby aansluit by die graad 8. Dit beteken nie, dat jy kan maak wat jy wil in Hoërskool Bellville. Want, en dit is hoekom ons jou 'n welpie noem, nie in 'n leeu nie, want jy moet nog in 'n leeu verander. En dit doen mense sommer vinnig nie, voor jy nie die ryke tradities aanleer. En dit is wat ons graag wil hê doen. Jy begin onder, heel onder. Ek weet, daar in graad 7 was jy die groot kokodoor daarbo. Maar ongelukkig begin jy nou weer van onder af. Sodat jy oor 5 jaar weer daar die ryke tradisie sal kan oordra aan die graad 8 groep wat dan voor jou sal sit. En ek hoop dat jy dit in daardie gesindheid sal aanvaar. Daar is oriëntering met menswaardigheid. Ek besef dat u as ouer en elke leerder vandag hier sit met opgewondenheid, angstigheid en dalk sommer so 'n bietjie emosioneel. En ons verstaan dit. Maar ek wil vandag vir u as ouer sê en ook vir hierdie nuwe graad 8, u is in uitstekende hande. Ons het 'n ongelooflike, passievolle, entoesiastiese en uitstekende onderwijskorps. Wel, die rede hoekom ek die skool gekies het, is, ek dink, akademies is die beste keuse gewees. Hulle is daar uit sport gewees, hulle simuleer die kinders in daai manier ook. Ek dink, my skool of sy wijse van hoe die skool hanteer en die disipline wat teruggebring het, dink ek, is die beste opsie gewees op die einde van die dag. Ons noem in Bellville Hoërskool was my ou skool gewees. Ek het gematrikuleer in 89 en ons is vol verwagtinge vir 'n goeie jaar en 'n goeie skoolloopbaan. My naam is Rian, my seun is Michael Kuyk, hy is in 8.4 en ek het hom hier ingeskryf. Ek was ook hier so, ek het 87 gematrikuleer en ek hou van die disipline. Hallo, Sharon van Lille is hier graad 12, dit was fantastische jare in die hoërskool. Marcus nou graad 8, ons verwelkom hier wel, ek gaan vinnig geleer raak, dit is een fantastische school en ons hoop hy geniet sy jare voor en toe.